Goeiemôre. Dis ek weet nie of julle beskryf hoe dit lyk van hier vooraf. As almal sit en kuier en dis 'n gemaklike atmosfeer. Ander iets in die rakke moet dit altyd oor kan maak. Maar dit skep 'n warmte dat in elk geval verskriklik lekker is om van dit te lees. So ja, dit is lekker om julle te sien, het is lekker om sommer julle hier te wees. Die wat kuier, die wat nie is van die kerk, dis die Lourdes hier so. En ja, baie welkom by die tyd ook. Gevraag dat hulle vir 'n goeie belewenis sal wees, sodat dit net is om hier te kan wees. Hier is van die warmte en saamsyn om te beleef. En wat ons Here hierso dien aanbid. En so sal dan 'n bietjie verder iets hier oor die musiek sê. Ons is besig met 'n 10 weke reeks in Lukas en Handelinge. So 5 weke in Lukas en 5 weke in Handelinge. Dis eintlik ons al maar een in die tweede. En hierso voor sien julle hierdie voorstelling, dis 'n pad. Nou as jy moet nader kom om mooi te kan sien, maar dis amper soos daai pad. So hierso gaan seker location punts wees wat so op gaan kom. Elke week gaan er eenetjie bykom. Jy sal sien, die Bybel sê materiaal gaan op so week vir week by die lede wees en dan aan die einde as jy nou mooi vra, dan sal ons jou een boekie print en kleer waarin alles aan hulle gesamentlik is. En dan kan ons dit op 'n so 'n manier sal leef, so jy kan dit op jou eie deurgaan of jy kan 'n groepie maak as jy bestaande Bybels hierdie groep het of in die gesin. So dan raak ons ook so saam deur te werk. Daarso is ouer bietjie ons vra, daar's 'n quote of twee om jou te laat dink. Bietjie ekstra inligting en 'n liedjie te luister wat verband het met dit wat daar in die week in die gang is. Ons het 'n paar dinge met mekaar te deel. Daar sien julle sommer die twee location plus die eerste en die tweede week se. Goed. Ons jeugbediening vir die res van die jaar, ons het hulle so 'n bietjie geskryf, so direk na die diens is die kinderkategese, die hoërskool sonnaskool, wat ons al gestel, is direk na die oggenddiens, tot so 11 uur se kant toe. Kinderkerk, juniors bly dieselfde soos wat dit tans is, en dan Vrydag-aande het ons 'n lekker social waar dan verskillende goedes elke Vrydag aand behels. Ek weet sorry om Christop verhaal so sit, en as jy kan kry, hy lei dit. So ja, so dankie daarvoor. Dan weet jy, ekskuus, ek gaan so uit. As jy is geen storie verplig om enige iets by jou in te weet. So byvoorbeeld in die juniors plek, as jou kinders van so 'n aard is dat hulle vir hulle in die grootkerk bly sit, dan kan hulle in die grootkerk bly sit. Dit is lekker, weet ek van die origine, as die kinders in die kinderkerk is, maar as hulle nou voel hulle wil nie meer 'n prentjie intree nie, dan moet hulle dit nie wil nie. Ons wil graag hulle moet by die deel wees wat vir hulle goed is. So, ons doen dit. Dan baie geluk aan die mense wat hierdie week verjaar, en jy is wie vir ons Tinus het ons, ek het die week met Marita ook gepraat, dinge gaan soos wat het gaan, maar hy het 'n langtermyn siekte, waar dit dinge gaan eintlik relatief gesproke wat met Hannes ook nie. Hannes gee vir ons koffie. Ons lekker sien baie geluk met jou verjaarsdag wat opkom. Mag dit 'n mooi waar wees en dankie vir jou aandeel wat dit beteken. Sy is verantwoordelik vir al hierdie terloops. So ja. Dan Kotie, en Matthys, julle is hier so baie welkom, lekker om julle te kan sien wat hier so in die diens. Ons wil regtig dat die wetenskap daar 'n stukkie vir stukkie is. Saam met julle. Wil jy ook spring daar al ons bietjie. Baie wonderlik. Dit gaan beter met Boterbloem ook, en Eugene se goeder is nog dieselfde sover ons dit het, en dan dit ook, en dan Daniel Berg, in geval het 'n operasie gehad, hy het sy weer twee plekke gebreek, maar om 'n ou nice. Ja, so dit maar vir geduld daar in die persoonlik gekry. Dan het die aanbiddingsleier, dus ons moet dadelik na die volgende skryf toe gaan daarso. Maar Lies gaan Potts toe, want die reg in Potts het meer werk as die reg in Pretoria. Maar ons is op soek na 'n nuwe aanbiddingsleier, en wat ons het, ek het so nou gepraat in die week, dit is amper soos 'n cheese platter wat hier so aan die gang is. So
So party mense hou van die lywe, party hou van die agtertjies en party hou nie van een van die twee nie, maar almal hou van die check. So party hou van die oral, party hou van die band, en party hou net van die sing. So daar's van alles is daar van almal ietsie. En dit is wat ons weet hier, so dit is ons weet alles is nie almal se smaak nie, maar daar is wat almal iets. En ons probeer almal akkommodeer op 'n manier en dit ook te kan doen. En dit is nog 'n spesiale persoon wat hierdie ook kan lei. So ons bid regtig hard daarvoor saam dat ons die regte persoon sal kan kry om hierdie rol te kan vervul in ons diens. So ons vra regtig vir julle ook om in julle eie stilte tyd ook al te kan doen. Dan ons verjaar hierdie naweek tegnies en daar was 'n diskrepansie oor of dit nou 73 of 74 jaar is. Maar dit maak nie regtig eintlik saak nie, ons verjaar, die gemeente verjaar en ons braai saam vanmiddag na die tyd. So as jy nou nie bespreek het nie, maak nie saak nie. Kyk, gaan koop jou vleisbroodjies en kom tot kerk. So dis al wat jy gaan in elk geval eet vanmiddag, so kom jy net hier. As jy voel maar ek wil nie braai nie, ek wil slaai eet, dan kom jy jy slaai, hier is ook slaai. Dis gratis, jy hoef niks te betaal. En koek. So bring jou vleis en drink goed en kom kuier net saam. Dit gaan regtig lekker. Dan is daar 'n paar ander sosiale kalendergoedes om raak te sien vir die res van die jaar. Ons het damesbederf en ek gaan nou ietsie sê oor dit. Die mannebederf is in September, in Oktober kuier ons gesinne saam, die dag van stakke ons op 'n plek gevestig en dan die 31ste Oktober het ons nagmaal. Ons kyk hier op die kerk terrein wees. Hou hom so lank tot daar gaan paar water kry. Dit is selfs ons weet. Goeiemôre gemeente. Nou ek wil eintlik net vir julle kom vanoggend vertel hoe opgewonde ek oor hierdie Ikebana demonstrasie is. Nou julle moet weet, as 'n man opgewonde is, dan is dit 'n boet. Nou kom ek vir die dood op. Wat sê? Nou die tannie hoor ek is baie bekend in die Ikebana kringe, tannie Marie de Wet. En ek is eintlik meer opgewonde oor haar getuienis en haar storie wat sy kan deel en wat sy vir julle gaan kom wys en vertel. Dit is regtig baie lekker. So ek is baie opgewonde oor dit. So vrouens sit asseblief julle name op en mans stuur jou vrou. Dit is nou een dag dat jy van haar so 'n bietjie kan ontslae raak. Julle kan net van my asseblief laat weet dat ons net die getalle kan vasmaak, ons wil 'n lekker verversingsjiele reël en julle kan buite nie verdien betaal. Julle kan EFT sit net asseblief in die reference damesbederf of julle kan die oggend van die damesbederf betaal. So soos julle sien op die uitnodiging, dis 15 Augustus, 10:30 vir 10:00 en dis R80 per persoon. Also, los my nommer asseblief RSVP voor 12 Augustus. Dan die môre. Ikebana, ek gaan gesê. My vrou, my vrou het actually my ChatGPT so gestuur op Ikebana en ek sê okay, so, dit is wat ChatGPT sê. Wanneer ons na bosblomme kyk, sien ons gewone kleur, geur en skoonheid. Maar in die kuns van Ikebana word daar na soveel meer gekyk, na elke lyn, elke spasie, selfs na die rigting waarin 'n enkele tak gereed. Ikebana is nie bloot 'n rangskikking van blomme nie. Dit is 'n eeuoue Japanese kunsvorm wat die natuur as 'n ware storie vertel. Soms lê die betekenis juis in dit wat nie daar is nie, in die oop ruimtes tussen die blomme, in eenvoud, balans en stilte. Oor 2 weke kry ons 'n besondere geleentheid om meer oor hierdie kunsvorm te leer tydens die Ikebana demonstrasie hier by die kerk. Ons spreker het jare ervaring, gaan nie net vir ons wys hoe rangskikking saamgestel word nie, maar ook van die betekenis en stories agter die blomme, takke en verskillende vorms wat vertel. Dit beloof om 'n rustige en interessante geleentheid te wees, maar ons het iets nuuts waar ons iets nuuts kan leer, iets moois kan beleef en sonder ook lekker som te doen. Maar maak dis gerus 'n aantekening van die datum en nooi 'n vriendin saam. Dalk kan ons na die demonstrasie Dalk het ons na die demonstrasie nooit weer op presies dieselfde manier na die eenvoudige blom of 'n tak nie. Ons ook nie dit. Antwoord is vraag.
Ek gaan ook 'n paar droë takke in 'n vaas by die huis sit en dan sê dis Ja, ek hoop nie dit is dan nou jou voorstelling van jou moet nie. En dankie julle. Vir 'n oomblik. Ons moet jou bloot hier al wees. Al lekker diep asem. Waaroor is die Here wil. Waaroor jy skrik, waaroor jy die bank oor jou voel, waaroor jy dalk 'n mens langs jou voel. Jesus is op 'n besondere manier teenwoordig in hierdie diens. Deur dit wat ons doen, deur dit wat ons sê, en veral die hoe ons met mekaar is. Deur ons liefde vir dit is die hoogste uitdrukking van sy koninkryk, sy teenwoordigheid. Waarom groet ek jou vanoggend in die naam van die God van liefde, vir die Vader, vir die Seun, vir die Heilige Gees. Mag tot jou genade wees, mag tot jou vrede wees. Mag jy sy warme liefde ervaar en uitdeel. Mag jy dit beleef in die mens. En daarom, wat hy ons lief het, kan ons die volgende saam verklaar. Ons is God se geliefde kinders. Ons is volgelinge van Jesus, ons verlosser, vriend en Here. Ons kies sy voorbeeld oor mense anders. Ons is gesalf met die Heilige Gees wat in ons woon. Ons leer vanuit sy krag en wysheid in ons lewe. Omdat God ons gekies het, kies ons hom en kies ons mekaar. Daarom leef ons met oop arms na bo, na mekaar en na buite. En ek hoor, hierso is daarom een van die twee woelwaters wat saam met ons is vanoggend. Goeiemôre. Goeiemôre Tannie. Pietman, hoe gaan dit met jou? Nie waar nie. Ag nee, sit 'n bietjie regop en dan gaan dit al klaar 'n bietjie beter. Ja, Max hartseer Tannie. is jy hartseer, Pietman? Ja, Hoekom? want my strydmaatjie is by ouma en oupa hulle. Is jou stryd? Jou wat? Krulle. Is jou strydmaatjie? Ja. O, okay. Dis 'n interessante beskrywing. Dink jy nie jy dis hy jou reghelp maatjie nie? Nee, dis net wat sy sê. Okay, so, maar selfs al is sy jou strydmaatjie of jou whatever se maatjie, jy mis haar. Ja. En dis nie lekker nie. En jy's so bietjie ongemaklik en 'n bietjie onseker sonder haar. Ja, maar ek weet nie meer wat om te doen. Ai, tog, man. Ja, nee, die lewe is maar 'n stryd. Ons hoor 'n bietjie groot mense voel hulle ook maar partykeer 'n bietjie bang en onseker en nie op 'n lekker spys nie. Ja, dis maar 'n algemene mensprobleem hierdie man. Maar gelukkig, né? Gaan ons vandag bietjie praat oor 'n klomp mense. Ek weet Oom gaan oor 'n klomp mense praat. Hier agter by die kinders gaan ons oor Oom Petrus praat. Daai oom wat nie op vis van vir die hele aand kom.
Daai ene, ja, presies daai ene. Hy het die hele nag lank op sy boot gesit en nie 'n enkele vis gevang nie. En vir 'n vreemde man geluister dan. Ja, en toe kom Jesus nou aan, want ek dink Petrus was nogals bietjie onseker. Hy het daai vis nodig gehad en 'n hele nag lank hard gewerk en niks gebeur nie. En hier sit hy nou vroeg in die môre. Wat moet ek nou doen in die lewe? En toe kom Jesus nou aan en hy sê vir hom, Petrus, probeer nog een keer. Ek dink die ek sê Jesus geluister het nie. Hoekom nie? Want dis mos 'n vreemde oom wat vir my sê ek moet nog 'n keer my net in die water kwak, al is ek moeg. Al is jy nog, en al is jy 'n professionele visserman? Ja, so wat weet Jesus daarvan? Daai is nogals 'n goeie vraag, Pietman. Jesus challenge mens baie keer en dan dink jy, ek wonder of Jesus regtig verstaan waartoe ek gaan. Ek wonder of Jesus regtig daar is vir my. Maar ek dink, ons moet bietjie mooi gaan luister na Petrus se storie. Want Jesus het vir hom gesê, dis alright, ek gaan jou challenge baie keer om weird goed te doen, maar ek is daar vir jou. Ek gaan saam met jou stap. So hy het net vir Jesus begin volg. So toe volg Petrus vir Jesus. Petrus het die challenge gevat, selfs al was dit 'n weird een. So hy het niks bewys aan Jesus gegee dat hy 'n visserman is, soos hy sê, God. Hy het glad nie eers vir Jesus gesê, gee vir my eers bewyse nie. Hy het net saam met Jesus gestap, selfs al was dit 'n weird versoek. En toe word hy 'n disipel van Jesus. En ons moet ook baie keer 'n bietjie daai challenge van disipel wees. Ja, wat is disipel wees dan? Kom ons gaan luister daar agter. Okay. Gaan ek jou daar agter kry? Ja. Dan kan ek vir jou mooi verduidelik. Okay. Okay, sien jou nou. Sien jy? Soos nou vir ons ingelei, daar is baie goed wat gebeur in Lukas 5 tot 9 wat ons vandag doen. Ons kan nie oor hulle almal preek nie. Maar ons kan ook een van hulle sing. So, as ons nou gaan staan, kom ons in hierdie lekker stories saam. See
Heer se verlamde man deur vir hom te sê, jou sondes is vergewe. En stel die fariseërs, stel die skrifgeleerdes. Wie is hy? Want hy so ons laaste woord praat. Kan hy dit sê? Wie anders kan sondes vergewe as net God alleen? Later weet Jesus saam met 'n verraaier van die volk en weer eens klaar die fariseërs en die skrifgeleerdes. Hoekom eet hy saam met tollenaars, saam met sondaars? Hoekom kies hy om saam met mense met wie se lewens ek nie saamstem nie te meng? Hoekom steek hy die grense oor wat ek vermy? Want ek dink ek is beter as hy. Hoekom kies hy om mense vry te spreek? Hoekom kies hy mense te vergewe, om mense te herstel? Hoekom kies hy om eerder net nie die geloof uit te roei nie? Eerder vir hulle te wys wat liefde is. Hoekom kies hy nie net vir hulle te wys wat die wet sê is nou reg nie? Sy liefde. Jesus se antwoord is eenvoudig, kalm, en vol liefde, compassion. Die wat gesond is, het nie 'n dokter nodig nie, maar die wat siek is. Ek het nie gekom om mense te roep wat op die regte pad is nie. Ek kom om sondaars te roep. Dit is myne plig om vir Jesus te kies, besluit jy mag meng en jy mag meng. Ons plig is om sy voorbeeld uit te leef. Liefde aan almal en vooral die mense wat ons om een of ander rede voel ons nie meer saam sit nie of ons berede ons. Liefde aan hulle uit te leef. Op sy kant, nie ons eie daar. Kyk bietjie terug op jou week. Waar het jy hierdie week dit uit jou eie daarbuiten? Die plaas van Jesus. Wat het op van stil gewet en klaar?
ons doen en dit wat ons verdroom en waarna ons harte verlang. Die diepste wat ons het in U is. Dankie dat ons in die teenwoordigheid mag wees, Here, en dat ons saam kan waardeer mag wees. Ons bid dat ook nou, wanneer ons met U woord gaan besig wees, dat U daardeur met ons sal praat, dat ons U stem sal hoor oor alles. En die boodskap wat U vir ons daardeur wil gee. Sodat ons dit ons harte kan vasmaak en in ons lewe kan word. Dankie daarvoor, Here. Die jongsspan, julle kan saam met my net gaan. Ons is besig met ons tweede Sondag in ons Lukas Handelinge reeks en verlede verhale en eerste optredes gekyk en gesien hoe dit mense in beweging gebring het. Of hulle nou wou beweeg en of hulle nie wou beweeg nie en of hulle nou van daardie aan die gang bring gehou het of nie, dit het gebeur. En in sy tuisdorp se sinagoge maak Jesus 'n radikale uitspraak dat hy die vervulling van Jesaja se profesie is. Dat hy die een is wat die goeie nuus aan armes of ellendiges of uitgestotenes of laag van status mense kom verkondig het. Dat hy vrylating bring vir gevangenes. Mense wat op een of ander manier gevange gehou word. Dat hy herstel van gesig bring vir blinde mense. Dat hy die onderdruktes vrymaak en dat hy die Here se herstel daar waarin alle skuld afgeskryf word en slawe vrygelaat word en mense se lewens in lyn met God gebring word. Hy is die een wat hierdie dinge kom aankondig. Die skrifgeleerdes, die fariseërs neem dit glad nie goed op nie, maar nou in Lukas 5 tot 9 in die volgende klomp hoofstukke sien ons hoe presies al hierdie dinge wat Jesus as 'n sambreelterm genoem het, letterlik en figuurlik op verskillende maniere waar. Lukas 5 tot 9 bevat ongelooflik baie genesings, wonderwerke, gelykenisse, konflik, roepe, openbaring, noem dit. En op 'n manier, een van hierdie goed is soos iemand se gunsteling storie. Jy gaan sien. Dit lyk soos daai nou lead series wat ons gekry het, né? En dan is iemand, ten minste een van daai liedjies is jou favourite vir daai rukkie. Jy gaan nou sien. Petrus se net, wat ons nou oor gesing het, wat soveel visse is daar op versteen. Die verlamde man wie se vriende hom deur die dak laat sak het sodat Jesus hom kan genees. Die gelykenis van die saaiër. Jesus maak die storm stil. Die opwekking van Jairus se dogtertjie. Die genesing van die vrou met bloedvloeiing. Die vermeerdering van die 5 broodjies en die 2 visse. Die bevryding van die besetene wie se Bybels toe die varke gegaan het en wat hulle daar by die kraans afgestorm het. Die genesing van die offisier se slaaf. Die ander onbekende kind, die weduwee Nain se seun wat Jesus lewendig gemaak het. Die gelykenis van die lamp wat nie onder 'n emmer moet sit nie, maar 'n lig wat jy moet skyn. Ander seun wat die duiwels uitgedryf is wat genees is van stype. Genees het van die man met die gebreklike hand op die Sabbat. Iewers is daar 'n van jou favorites. En meeste van ons ken hierdie stories of van kinderbybel af. En ons het al baie preke gehoor, maar dit wat hierso gebeur, Lukas vertel dit nie sommer net want dis maar die regte plek. In hierdie 5 hoofstukke vertel hy hierdie verhale rangskik op 'n manier amper as 'n bewys van Jesus se aanspraak. Dat hy die een is wat al hierdie dinge moontlik maak. Nou ons hoor hierdie verhale en hierdie gebeure dit was so apart. Dat ons nie op die link maak wat Lukas wil hê ons moet maak nie. Jesus se beweging tussen mense is massive. As Jesus hierdie goed kon sê in die sinagoge, dan sê hy dit nie net nie. Hy kom wys hoe dit lyk. En onder al hierdie gebeure is dit juist hierdie ding wat belangrik is om raak te sien.
hierdie goed gebeur ook nie net in isolasie. Tussen dit alles deur is Jesus besig om gewone mense rondom hom te versamel. Om gewone mense te vorm deur sy woorde en sy voorbeeld, en dan stuur hy hulle weer. Hy roep, hy vorm, hy stuur. Hy roep, hy vorm, hy stuur. Oor en oor gebeur hierdie ding. En hulle word nie geroep omdat hulle reeds gekwalifiseerd is of vreeslik geleerd of geestelik indrukwekkend of iets nie. Hulle word geroep omdat Jesus hulle kies en omdat hulle bereid is om dan saam met hom te beweeg. Nou wanneer mense hierdie bekende stories in hierdie 5 hoofstukke dan lees, sou mense oor en oor kon vra, maar watter soort mense is dit wat Jesus dan nou roep? En watter soort mense vorm Jesus uit hierdie wat hom dan nou volg? Wat is die verandering wat Jesus deur hierdie spesifieke gebeurtenis het, of nou die visse en die broodjies of die wat ook al is, wat is die verandering wat hierdie ding in die mense rondom hom bring? Kom ons kyk. Jesus se koninkryk lyk soos hy. Nou Lukas het sy weergawe van wat Matteus die bergpredikasie noem, die bergprediking noem, sit Lukas op 'n vlakte neer. So ons ken dit as die sermon on the plain, die preek op die vlaktes. En hy doen dit in die middel van hierdie klompie hoofstukke en hy doen dit baie slim. Nou Lukas is 'n dokter, hè? Die dokters hierso, julle weet, julle is baie slim mense. Lukas skryf. So as ons hierdie goeders as 'n geheel lees, dan hopelik snap ons iets van Jesus se koninkryk. En dis op die ou einde waaroor dit gaan. Wanneer Jesus dan later weer sy disippels uitstuur, dan gee hy hulle nie net bloot godsdienstige geslagspreek nie. So dit net vir hulle spiekertjie op en daar gaan hulle nie. Hy gee vir hulle 'n nuwe manier na God, mense en die lewe te kyk. Jesus het hierdie boodskap as het ware 'n liggaam gegee en Lukas 6 sê dit ons in woorde op. Die boodskap, hierdie koninkryk het so 3 bewegings en ons gaan na elkeen van hulle kyk. Die koninkryk wat jou anders kyk, Lukas 6 vers 20 tot 26. Jesus het sy disippels aangekyk en gesê, geseënd is julle wat arm is, want julle behoort die koninkryk van God. Geseënd is julle wat nou honger het, want julle sal versadig word. Geseënd is julle wat nou huil, want julle sal lag. Geseënd is julle wanneer die mense julle haat en julle verstoot en uitskel en julle naam verwys as iets wat sleg is, alles ter wille van die seun van die mens. Wees bly op daardie dag en spring rond van vreugde, want vir julle is daar groot beloning in die hemel. Hulle voorvaders het immers met die profete net so gemaak. Maar die ellende wag vir julle wat ryk is, want julle lekker lewe al weg. Die ellende wag vir julle wat julle nou vol eet, want julle sal honger ly. Die ellende wag vir julle wat nou lag, want julle sal treur en huil. Die ellende wag vir julle as al die mense goed van julle praat. Hulle voorvaders het immers met die valse profete net so gemaak. Jesus keer die wêreld se gewone definisies van sukses, van belangrikheid en van seën om. Op baie radikale manier in hierdie spesifieke teks en dis 'n onderste hoë koninkryk. Die moderne gedagte wat ons het dat Jesus se hoogste doel is om jou finansiëel baie ryk te los en jou lewe super gemaklik te maak, is ligjare verwyder van hoe Lukas sê Jesus se koninkryk lyk en wat Jesus bedoel. Jesus kom ons juist uitdaag. Hoe doen hy dit? Koninkryk wil jou anders lief hê. Begin met 'n deel wat sê, maar vir julle wat na my luister, sê ek, julle moet julle vyande lief hê. Doen goed aan die mense deur wie julle gehaat word. Seën die mense deur wie julle vervloek word. Bid vir die mense deur wie julle sleg behandel word. As iemand jou op die een wang slaan, bied hom ook die ander een aan. En vir iemand wat jou boklere vat, moet jy jou onderklere nie weier nie. Aan elkeen wat iets vra, moet jy gee, en as iemand jou goed vat, moet jy dit nie terugeis nie. Behandel ander mense soos julle self behandel word. As julle net die liefhet wat vir julle liefhet, watter aanspraak op dank het julle dan nog? Ook die sondaars het net die lief wat vir hulle liefhet. En as julle goed doen, net aan die wat aan julle goed doen, watter aanspraak op dank het julle dan nog? Die sondaars nog maar net so. En as julle geld leen net aan die van wie julle hoop om dit terug te kry, watter aanspraak op
God, dank dat julle dan nog sondaars weer ook aan sondaars, solank hulle maar dieselfde bedrag kan terugkry. Nee, sonder om iets terug te verwag, moet julle vande lief hê, en goed doen, en uitleen, dan sal daar vir julle groot beloning wees. Julle sal kinders van die Allerhoogste wees, omdat hy self goed is vir die ondankbares en slegtes. Wees barmhartig, soos julle Vader barmhartig is. Hy gaan verder. Moenie oordeel nie, en oor julle sal nie geoordeel word nie. Moenie veroordeel nie, en julle sal nie veroordeel word nie. Spreek vry, julle sal vrygespreek word. Gee en vir julle sal gegee word. 'n Goeie maat, ingestaan, geskik en propvol, sal hulle in julle hande gee. Met die maat waarmee julle meet, sal ook vir julle gemeet word. Hy het ook met beeldspraak vir julle gesê, kan 'n blinde miskien 'n ander blinde lei, sal hulle albei in 'n sloot val nie? 'n Leerling is nie hoër as 'n leermeester nie, maar iemand wat volleerd is, sal aan sy leermeester gelyk wees. Waarom sien jy die splinter raak in die oog van jou broer, maar die balk in jou eie oog merk jy nie op nie? Jy wat die balk in jou eie oog nie raak sien nie, hoe kan jy vir jou broer sê, broer, laat my toe om die splinter uit jou oog te haal? Hy gelaat, haal eers die balk uit jou eie oog uit, dan sal jy goed kan sien om die splinter in jou broer se oog uit te haal. Mense wat sê hulle is Jesus se mense, moenie net 'n boodskap oor 'n persoonlike, individuele genade dra nie. Hulle moet mense met ekstreme genade behandel. Dis baie meer taaf as wat dit klink. Jesus se koninkryk gaan nie net oor jou persoonlike saligheid en jou plek in die hemel nie. Dit gaan oor 'n konkrete werklikheid. Om dit te doen waar dit gebeur, waar ek en jy elke dag leef, om elke dag daai keuses te maak, wanneer dit ons lewe vat. Hoekom doen ons dit? Dat ek en jy bring of hemel of hel vir die mense wat ons pad kruis. Dit mooi daaroor. Derde beweging van hierdie koninkryk laat ons anders leef. Jesus gaan verder, hy sê, dis nie 'n goeie boom wat slegte vrugte dra nie, en ook nie die slegte boom wat goeie vrugte dra nie. Elke boom word aan sy eie vrugte geken. Van doringstruike pluk 'n mens mos nie vye nie, en 'n doringbos van 'n doringbos oes jy ook nie druiwe nie. Die goeie mens bring die goeie tevoorskyn uit die oorvloed goeie dinge in sy hart. En die slegte mens bring die slegte tevoorskyn uit die oorvloed slegte dinge. Waar die hart van vol is, loop die mond van oor. Wat is sin het dit dan dat julle my aanspreek met Here, Here en nie doen wat ek sê? Elkeen wat na my toe kom en na my woorde luister en doen wat ek sê, ek sal vir julle verduidelik soos wie hy is. Hy is soos 'n man wat by die bou van sy huis die grond diep uitgegrawe en die fondament op die rotsbodem gelê. Toe daar 'n oorstroming kom en die vloedwater die huis tref, kon dit ook nie beweeg nie, want die huis was goed gebou. Maar as iemand luister en nie doen wat ek sê nie, is hy soos 'n man wat sy huis bo op die grond gebou het sonder 'n fondament. Toe die vloedwater dit tref, het dit dadelik ingestort en daardie huis het in groot puin geword. Een ding om Jesus se woorde te hoor, en stem te knik, sê ja, mooi. Dis soms 'n heel ander ding om dit actually te gaan doen. Hierdie gebeure van hierdie 5 hoofstukke leer Jesus sy disippels nie net wat hulle moet sê nie, maar vorm hy hulle tot mense wie se lewens wys hoe sy koninkryk lyk. Nou hierdie leefwyse bring nog 'n dieper vraag na vore. Waarom sou ek my lewe volgens Jesus se woorde en voorbeeld verander? Hoekom sal ek dit doen? Dit hang af van wie glo Jesus werklik is. Ons belydenis wat belangrik is wat hiermee saamgaan. Lukas 9 lees ons saam. Op 'n keer terwyl Jesus eendag besig was om te bid, het sy disippels by hom saamgekom en toe vra hy vir hulle: "Wie sê die mense
dis ek. En hulle antwoord, Johannes die Doper, party sê Elia, en party sê 'n profeet van die ou tyd het opgestaan. Maar julle, het hy gevra, wie sê julle is ek? En Petrus antwoord, die gesalfde van God. Toe het Jesus hulle dit uitdruklik belet om dit vir ander mense te vertel, want het hy gesê, die seun van die mens moet baie ly, deur die familiehoofde, priesterhoofde en skrifgeleerdes verwerp word en hy moet doodgemaak word en op die derde dag opgewek word. Hoe word dit persoonlik? Dit gaan nie hierso bloot oor 'n korrekte antwoord aan 'n Bybel vasvra nie. Hier word 'n verklaring van vertroue, van loyaliteit, van oorgawe. Maar kyk mooi, onmiddellik na Petrus se belydenis, dan vertel Jesus van sy komende lyding. Hy vertel van sy verwerping wat op pad is, van sy dood wat op pad is. Dit gooi die ouens om. Hulle is maar, ek het nou net gesê, is die gesalfde, is die Messias, is die Christus, en sê ja, en dit is die implikasie. Jy kan nie om as 'n gesalfde bely, en dan self besluit watter Messias hy moet wees. Jesus sal besluit. Want hy is nie net bloot 'n wonderwerker, of 'n suksesvolle politieke bevryder, of iemand wat ons probleme gemaklik moet kom oplos. Hy is die Messias wat deur lyding, wat deur diens, wat deur selfoorgawe oorwin, wat daai voorbeeld vir ons moet stel. En sê, dit is waarna toe ek jou roep. Want om Jesus te bely, beteken nie dat ek hom bewonder nie, maar kan ek in 'n poster van my kamer opsit, ek sê dieselfde ding. Om hom te bely as my Here beteken dat ek hom toelaat om my verstaan van God, van wie Jesus is, van as ek hom bely as Here, my verstaan van mag en sukses en hoop met lewe te bepaal. So daarom word Petrus se belydenis nie net maar 'n ding wat in die lug hang nie, maar dit word gevolg deur die vraag, wat beteken dit dan vir die manier waarop ek leef? Nou om Jesus te volg vra jou hele lewe, en dit wat Jesus hier kom sê is so radikaal, ons mag gewoonlik nou maar net oor dit lees. Toe het hulle almal gesê, as iemand agter my aan wil kom, moet hy homself verloor. Elke dag sy kruis opneem en my volg, want elkeen wat sy lewe wil behou, sal dit verloor. Maar elkeen wat sy lewe om my ontwil verloor, sal dit behou. Wat help dit 'n mens as hy die hele wêreld as wins verkry, maar homself verloor of te gronde gaan? Elkeen wat hom vir my en my woorde skaam, vir hom sal die seun van die mens ontskaam wanneer hy kom, bekleed met sy heerlikheid, die heerlikheid van die Vader en van die Heilige Gees. Ek sê vir julle die waarheid, waar ons party van die wat hier staan wat beslis sal sterf voordat hulle die koninkryk van God gesien het. Terwyl hulle op pad was, sê iemand vir hom, ek sal die volg waar jy ook al gaan. Jesus sê vir hom, jakkals het gate, voëls het neste, maar die seun van die mens het nie eens 'n rusplek vir sy kop nie. Aan 'n ander een sê hy, volg my. Maar hy antwoord, Here, laat my toe om eers terug te gaan om my pa te begrawe. Toe sê Jesus vir hom, laat die dooies hulle eie dooies begrawe, maar gaan verkondig jy die koninkryk van God. Nog een het gesê, ek sal u volg, Here, maar laat my toe om eers my familie by die huis te gaan groet. Toe sê Jesus, iemand wat die hand aan die ploeg slaan en aanhou omkyk na wat agter is nie geskik vir die koninkryk van God. Voordat jy te veel skrik, en dan Jesus praat 'n bietjie meer metafories as net direk, letterlik met hierdie ouens, soos die te bang raak. Maar Jesus sê ook nie, wie my volg moet net met my saam sien. Hy probeer 'n punt maak, dat hierso is 'n implikasie van selfverloring. In ander woorde, om dit wat my eie ek, my eie eerste doelwitte en wense en goeders laaste te stel, tweede te stel, ondergeskik te stel aan dit wat Jesus wil doen. Elke dag jou kruis op te neem, in ander woorde, om elke dag aan myself en my eie belangrikheid te sterf. Om Jesus se voorbeeld elke dag opnuut te gaan soek en te gaan navolg.
nie moet probeer om my eie lewe te probeer hê, myself uiteindelik in die proses te verloor. Want navolging van Jesus gebeur juist nie waar dit net gemaklik is nie. Een dag wanneer dit geriefliker is, of die hele tyd om terug te kyk na wat los ek eintlik agter? Wat moet ek so kyk of ek ietsie kan saamvat? Nee. Dit gebeur juist nie daar. Want Jesus vereis nie dat ons reeds perfek moet wees voordat ons hom volg nie, gelukkig nie. En hierdie gebeure in Lukas 5-9, as ons hierdie stories gaan lees, bewys die teenoorgestelde. Hy gewone mense, gebroke mense, onwaarskynlike mense, en hy verander hulle omstandighede, hulle lewens, hulle uitkyk op die lewe verander hy totaal en al. Maar daar moet 'n bereidheid wees om agter Jesus aan te gaan en om daai wat jy mee besig is, regtig ernstig aan te kyk en te voel, maar kyk, is dit regtig wat ek nou nie besig is? Dan kan ek agter Jesus volg. En volle agter hom. Dis goeie nuus vir ons. Ons is nie aan een van die bepaalde standaard eers te voldoen om Jesus te volg nie, gelukkig nie. Maar ek kan hom ook nie net gedeeltelik volg, waar dit my pas. Wat 3 persoonlike vrae wat Jesus vir ons kom vra deur hierdie goed en waarna ons so bietjie kan kyk. Eerste een is, watter boodskap dra my lewe uit? En ons vroeg net so los, en kyk, dink ek gaan 'n bietjie reflekteer op jou eie lewe. Mense jou sien, gewone dag tot dag basis, jy besig is in jou kantoor, of by jou werk, of by jou skool, waar ook al, sien mense in my iets van Jesus se genade, van herstel, van liefde, van 'n nuwe manier van dink. Lyk dit soos almal. Weet jy, wie sê ek is Jesus? Wat is my belydenisbron? Wie sê hy vir my? Jy weet, wat het ek oor hom geleer by kerk of wat ook al nie? Maar is hy iemand wat ek net bewonder, of is hy die Here aan wie ek my lewe toe vertrou? Die iemand daarso, as ek na my eie situasie kyk, ons almal se omstandighede verstaan. Wat vra my situasie van my? Wat vra my navolging van Jesus in my situasie? Hoe lyk dit vir my? Hoe lyk dit vir my in my gesin? Hoe lyk dit vir my in my werksplek? Hoe lyk dit vir my in my familie? Hoe lyk dit vir my persoonlik? Volg ek Jesus net wanneer dit gemaklik is, of veilig is, of gerieflik is, of prompt hy vandag ietsie in my dat ek anders te moet kyk, of anders moet lief hê, of anders te moet optree, of iemand in my lewe op 'n ander manier moet benader. As ek gepraat oor die beweeg laasweek, dat dit nie altyd 'n massiewe ding is, dat jy van Suid-Afrika af Indië toe moet gaan om te gaan sien en werk nie. Dit is wel 'n klein hartskyf, klein attitude skuif. Staan baie stukkie wat nodig. Stadium wanneer Johannes die Doper gevange is, wat doen hy navraag oor Jesus? Hy vra, is hierdie een wat ons kom? Hy is gevang in die tronk, hy is hartseer, hy is onseker, hy vra, is hierdie een wat ons kom, of moet ons nou nie vir my anders van? Jesus stuur vir hom 'n antwoord. Hy vertel vir Johannes wat hy gesien en gehoor het. Blindes sien, lammes loop, laatses word gereinig, dowes hoor, dooies word opgewek, en armes, ellendiges word die evangelie verkondig. En gelukkig is die een wat nie aan my begin twyfel. Jesus vra ons nie om 'n pad te loop wat hy self geveier het nie, hy het eerste hierdie pad geloop. Hy het eerste homself gegee. Hy het eerste dit moontlik gemaak. Sodat ons dit kan. Gewone ek en jy dat ons dit kan doen. Mag ons navolging van hom nie 'n poging wees om sy liefde te probeer verdien, of op een of ander manier om te probeer manipuleer of ons te gee wat ons wil hê.
Maar mag dit my en jou opregte antwoord wees op hom wat ons eerste geroep, ons eerste liefgehad. As ons so 'n nagmaal gaan gebruik, dan is dit juis om ons te versterk, want hierdie goed vra ietsie baie intens eintlik. En 'n volle skuif te maak om jou hele lewe agter Jesus aan te laat gaan. Partykeer vir baie van ons op ons sit, is dit probeer op ons hart. Nagmaal kom versterk ons daarin. Die lied wat ons gaan sing ook versterk ons om weer, vra ons vir genade en vir krag, vir leiding. Die tekens wat ons gaan gebruik as ons gaan instel ook, gaan juist daaroor Jesus se liggaam wat vir ons gebreek is, sy bloed wat vir ons gevloei het, sodat ons kan krag kry om opnuut te kan doen, om opnuut te kan probeer, selfs al val ons, selfs al struikel ons, selfs al stoei ons om dit reg te kry, al sukkel ons, opnuut van vooraf kan ons dit doen, en nooi ons om dit te doen. Ek gaan vir ons 'n gebed doen. Ons gaan eers stil raak, stil gebed, daarna gaan ek ons 'n gebed doen. Ek vra net hoe vir ons het die tafel kan kamerat ons doen. Ek gaan nou vir ons die tekens instel, ons gaan dit uitdeel. Terwyl ons dit uitdeel, gaan ons 'n lied speel en lied sing. En dan daarna sal ons die nagmaaltekens gebruik. So kom ons raak eers stil. En ons bid. Elkeen by homself stil gebed te doen. Here Jesus, ons kom bly vanoggend dat ons in ons navolging van U partykeer dit maar so 'n bietjie halfhartig doen. Soms selfs nie halfhartig nie, maar ons besef nie eens altyd wat is die volle implikasie nie. Ons is so 'n bietjie op autopilot. Here, ek wil kom bid dat ons opnuut sal kan raak sien wat dit alles behels vir ons eie situasies. Dat ons opnuut dalk net sal dink oor wie belyk ons is nie regtig vir ons. Wie glo ons is nie vir ons. Here, sodat ons dit kan uitleef. Maar Here, dit kan partykeer nog vir ons amper 'n beklemming in ons harte sit te dink, joh, maar dit gaan baie van my vat. Joh, dit gaan baie wees om dit eintlik agterlaat of joh, ek moet regtig myself tweede sit. Here, ek kom bid dat ons versterk sal word. Dat hierdie nagmaal en hierdie boodskap ons nie sal uitdaag en afskrik nie, maar juist teenoorgestel is. Ons sal aanroep, ons sal oproep, ons sal versterk, ons sal bemoedig, ons sal opgewonde maak oor ons plek in die koninkryk, oor dit wat U kan doen. As ons raak sien dat om U na te volg, is dit juist wat dan gebeur. Blindes wat sien, lammes wat loop, malaatses wat gehelp word. Here, en ons weet, dit gaan nie net oor fisiese goed nie, maar daar waar ons 'n verskil maak in die wêreld, bring ons lig, bring ons U koninkryk, bring ons U hoop, bring ons U herstel, U liefde. Maak ons die wêreld beter, juist met ons dat U
lei ons daar in Heilige Gees asseblief. Help ons om die geleenthede raak te sien, waar daar vir ons is. Help ons om nie eens te waag totdat ons op 'n sekere level is, tot ons 'n sekere een of ander iets bereik het nie. Maar dat ons het sal doen, die bietjie wat ons kan, daar waar ons is. Wat die liefde is. Dankie vir jou. Dankie dat ons saam mag gebruik. Wat so daardie verstaan. Keep my eyes above
net eerder dink daaraan en weet dat sy liggaam vir jou gebreek is, sodat hy krag kan kry om te doen wat hy van jou vra. So die wyn is die bloed van Jesus wat vir my en vir jou gevloei het. Tot volkome vergifnis van al ons sondes, sodat skuldgevoel en vrees en dit wat in die verlede gebeur het, ons nie terug moet in volle agtergrond te gaan. Neem en drink dit, dink daaraan en weet dat sy bloed vir jou gevloei het, dat jy vergewe is, dat jy dit kan doen. Maar ek vra as julle aan die einde as ons klaar is, kan ons die kalkies by die weer in die maandjes doen, so dit is maar nie nou 'n dik sien daarvan maak en dan sal weer die mekaar. Jy het almal daar so ten minste 3 keer na al gekry. Dankie almal wat help uitdeel het. Ons proses is maar spontaan in die gemeente, dit is nie vir my persoonlik, ek raak nie benut nie, so Stefan nie waar nie. Ons het ook geleentheid om die Here ook ons dankoffers te kan doen en antwoord vir dit wat hy vir ons doen. Herinner en nooi julle, kom kuier saam. Ons het van 11 se kant af die vuur aansteek, so jy het genoeg tyd om op jou kerkklere te trek. Vleis en die checkers te gaan. So, ons kuier net lekker saam. Ons regtig meer as genoeg. Dit is eintlik 'n voortsetting van die nagmaal, maar dis dit. Dit op ons gaan antwoord op dit wat ons gehoor het. Dis 'n ou bekende rooi jeugstam in die Bybel. Hy is wat Jesus stel aan sy disippels, neem op jou kruis en volg my, wys wat is op die spel. Al wen jy op die wêreld, en selfs sal jy verloor, maar volg jy hom as leier, volg jy die regte spoor. Kruis is onvermybaar, ons moet onsself verloor. Net dan kan ons sy liefde en sy reg en trou vertoon. Die weg wat na verhooging uit die vernedering lei, het Jesus self ons leidskap geloof en voorberei. Hy maak dit vir ons moontlik, hy rig ons op, hy rus ons toe, hy versterk ons. Hy nooi ons nie net in stuur ons nie. Hy doen dit so met ons. Maak dit vir jou ook so wees. Kom ons staan, as ons staan. Oh
ons stap met breë skouers, met 'n groot glimlag, gelyk. Genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God ons Vader, en die teenwoordigheid van die Heilige Gees, is en bly met elkeen van ons. Skyn sy lamp se voor jou, mag hy genade